Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor hoop. Hoop in moeilike omstandighede, hoop as alles verkeerd gaan, hoop as jy nie hoop het vir die toekoms nie. Hoe kry 'n mens hoop? Filippense 3 vers 13 is een van die bemoedigende verse van hoe het Paulus aangehou vorentoe leef. Kom ons kyk. Hy sê: "Nee broers en susters, ek reken self nie dat ek al is wat ek moet wees nie. Maar een ding is seker, ek vergeet dit wat agter my lê en strek my uit na dit wat voor lê. Ek jaag wenpaal toe na die hemelse prys wat God deur Christus Jesus aan my gaan gee." Ek dink ook 'n skrif wat ons al baie gehoor het in ons lewe. Vergeet die dinge wat agter jou is, strek jou uit na dit wat vorentoe is. Ek is nog nie alles wat ek wil wees en wat ek moet wees nie. Ek dink is alles belangrike woorde, né? Hy sê ek jaag met die wenpaal na die hemelse prys toe, waantoe ek op pad is. Hier is wat Paulus indirek sê is: ek leef vorentoe. Ja, ek leer uit my lesse van die verlede, ek leer uit die seer van die verlede, maar ek leef vorentoe dat God in beheer is, 'n doel het, dat ek 'n roeping het, dat ek 'n verskil kan maak. Ek leef vorentoe. Iets wat vir my baie oulik is van vorentoe leef is: vandag is vandag, né? Nee. Maar weet jy wat is vandag môre? Môre is vandag nog deel van gister. Dis die verlede. En ons leef so in die nou. Nou kry ek swaar, nou is dit moeilik, nou is dit nie lekker nie. Weet jy wat's nou? Môre. Môre is deel van die verlede. En hy sê jy moet vergeet van die verlede. Vergeet van gister se seer. Vergeet van gister se pyn. Dis wat hy sê. En leef vorentoe. Elke dag gaan oor hoe gaan ek leef môre? Met watse hoop? Met watse toekomsverwagting? Wenpaal toe. Christus is in beheer. Hy het 'n droom vir jou en my. Hy het 'n roeping vir my en jou. Leef vorentoe en vergeet van die seere en die grudges en die pyne van die verlede. Leer daai uit en dan vergeet dit en skryf dit af. Kom ons bid vir hierdie gesindheid van Paulus van Jesus in jou en my lewe. Hemelse Vader, dankie vir Jesus en Paulus se voorbeeld van hoe om vorentoe te leef. Ten spyte van die verlede, ten spyte van my foute, ten spyte van wat mense aan my gedoen het in my verlede, kom ons leef vorentoe. Dankie daarvoor. Here, U het vir my 'n roeping. U het vir my 'n doel. Daar is vir my 'n toekomsverwagting, 'n wenpaal van die prys in Christus Jesus. Here, help ons om vorentoe te leef. Dit raak te sien en met daai drome te leef. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.